In die Tondelsportnuus kyk ons na cricket uitslae en dit is toetscricket geweest. Ons was gewoond aan 'n klomp IPL of T20 wedstryde wat gespeel is die afgelope tyd in manscricket en 'n twee toetse wat afgehandel is. Dit is eerstens in Indië. Indië klop vir Afghanistan. Dis net 'n enkel toets wat hulle speel, baie ver met 'n beurt en 300 lopies en is 'n baie oortuigende wen vir Indië. Hulle het eerste gekolf is 564 vir 8 was hulle telling wat hulle verklaar het. Dit was Shubman Gill wat 126 aangeteken het en in Afghanistan is vir 152 uitgehaal in die eerste beurt en hulle opvolgbeurt 112. So Indië wen gemaklik en dit was die links draaibal bowler wat sy debuut gemaak het vir Indië. Sy naam is Manav Sutan. Hy het 6 paaltjies vir 33 geneem in die eerste beurt van Afghanistan. Ook Engeland wat 'n twee toetse reeks speel teen Nieu-Seeland en dit was 'n groot kritiek was op die kolfblad en dit is by Lords gewees. Baie paaltjies wat geval het in die eerste 2-3 dae en dit is Engeland wat die toets gewen het met 115 lopies en dit is Nieu-Seeland wat vir 138 uitgeboul is in hulle vierde beurt en die tweede toets tussen Engeland en Nieu-Seeland gaan op die 17de Junie begin en dit is by The Oval en dit is dan cricketnuus van die Tonnel.